Goeienaand en hartelijk welkom by die volgende aflevering van jou gunstelinge halfuur kultuurinspuiting. Elke week hier op die kanaal met goeie nuus in jou eie taal, Kruiskyk. Ek is Antoni Bougas en vanavond kuier ons weer by nog 'n talentvolle skool geleë in die noordelike voorstede van Kaapstad in die Wes-Kaap. Vir al die Transvaalse kykers, maak seker dat jy volgende keer 'n draai kom maak in hierdie wêreld om te kom kyk die natuur waar die berge, die see en ook die wynplase ontmoet. Vanaand kuier ons by Laerskool Goodwood Park, 'n skool wat al vir 'n klompie jare presteer op sport, akademie sowel as op kultuur. Vanaand kyk ons na hulle kore, gevolg deur 11 soliste wat vir ons die stryd gaan aanpak in die Solis vir Christus landswye sangkompetisie. Ons het ook 'n gaskunstenaar vanaand, Madri Gerber, en ons vind meer uit oor haar loopbaan tot sover nadat sy in die Tegeberg Kinderkoor en in die Suid-Afrikaanse Jeugkoor opgetree het. Sy swat natuurlik nou by die Universiteit van die Kaapstad uitvoerende kunste. Maar voordat ek enige iets verder sê, kom ek stel jou voor aan niemand anders nie as Goodwood Park Laerskool. Vandag so net hierna kyk ons na hulle aktiwiteite. Onthou, kry so lank daai koffie en daai beskuit byderhand, want jou armhare gaan behoorlik vanaand reis as jy sien wat hierdie leerders alles op een verhoog vir jou na vore bring. Die Here is baie goed vir almal van ons, want hy het ons almal so spesiaal gemaak en hy kyk altyd na ons en ons sal nooit seer kry nie. Hy sal na ons kyk en hy sal ons vat wanneer dit tyd is. Ons onderwysers is wonderlik. Hulle is almal baie behulpsaam en hulle sal ons help met enigiets. Dan gaan ons na die kultuur toe. Ons musiek is baie goed. Ons het 'n hele paar lede in die Tygerberg Kinderkoor. Dit moet dus bewys dat ons baie goeie musiekonderwysers het. Mama en papa, dankie vir alle goedes doen en lekker eet en so lekker bly by die huis. Welkom by Goodwood Park. Ons het baie maatjies om mee te speel en ons kan mooi leer en mooi lees. Ons mama en papa is baie spesiaal want hulle het vir ons in die lewe gebring en om alles mooi te sien wat hier so in die lewe is. Welkom by Laerskool Goodwood Park. Die skool is nou reeds van 1968 aan die gang, so ons is daarom nou al ons babaskoene ontgroei op hierdie stadium al. Ek is self nou al op hierdie stadium 20 jaar by die skool. Ons ken die skool redelik goed al. Goodwood Park is 'n laerskool wat vat van graad 1 tot graad 7 hanteer. Ons het nie 'n pre-primêre afdeling nie of 'n graad R afdeling nie. Ons begin by graad 1. Die skool het afgeskop met 'n, ek dink as ek reg het, 275 kinders. Nou, ons is vandag 1235 kinders. So daar is 'n redelike groei plaasgevind. En dit het redelik druk geplaas op ons geboue. En ons moes maar redelik uitbrei. Die ouers het baie mooi saamgewerk. Ons het klaskamers aangebou, alles op eie koste. So ons moet ons ouers baie dankie sê daarvoor. En miskien is dit 'n pluimpie vir die goeie ouer betrokkenheid wat ons het by die skool. Ja, ons skool bied maar soos 'n laerskool alle vakke aan wat ons moet aanbied. En by dit is ons baie sterk, glo ons, aan die opvoeding van die totale kind. En dit sluit natuurlik nou behalwe die akademie ook op kultuurgebied in, wat ons skore baie sterk loop. Ons het 'n musiekafdeling met 3 onderwysers, musiekonderwysers wat nog voltyds ook musiekonderrig, wat ook deel is van die span wat ook in ons klasse ons die kuns en kultuur, daai deel afdeling van lewensvaardighede bied vir ons. Tygerberg Estate vir die grootste estate vir in die land. Ons is redelik betrokke daarby, ons kinders doen elke jaar baie, baie goed. Dan op sportgebied, ons probeer nou maar die sport ook baie sterk beklemtoon. Ons het ons gewone somersporte, sportsoorte, wintersportsoorte het ons nou al ook die hokkie uitgebrei, dat die seuns ook in hokkie speel, alle seuns wil nie meer rugby speel nie. Ons is baie dankbaar dat ons goeie hokkiespanne het, goeie rugbyspanne. Ons netbal is baie trots op. Vir mense wat dalk met ons kontak wil maak, ons telefoonnommer by die skool 021 591 6119. Ons het ook 'n webbladsy beskikbaar, goodwoodparkprimary.co.za. Please vote for me. Vote for me. Please vote for me. En wat wil jy vir hierdie leerders vra vir jou toe kom doen vanaand? Vir my te stem asseblief. Kom kyk en te vote. Klop jou hart nie nou so 'n bietjie nie, eerlikwaar? Ja, baie baie vinnig. Kom stem vir my asseblief vanaand. Please vote for me. Asseblief stem vir my.
Een van die deelnemers aan my linkerkant gaan vanaand deurdring in die grootste skole sangkompetisie in Suid-Afrika, Namibië en ook nou al in Botswana. So lis vir Christus, wie gaan vanaand ry en wie gaan gelukkig genoeg wees om te bly in hierdie kompetisie? Wel, daar's een manier om uit te vind Suid-Afrika, bly net waar jy is, want aan die einde van vanaand vind ons uit wie Laerskool Goedert Park gaan verteenwoordig. Die Heere het ons allemaal op die aarde gesit om het doel te bereik en hy het ook vir ons talent gegee. En ek wil net vir allemaal sê dat hulle dit moet gebruik om goed te doen in hulle lewe en op hulle skool loopbaan ook. Jesus sê ons wat om te doen en Jesus weet die waarheid ook. Ek hoop elke mens kan meestal so goed het park wees, want vir die afgelopen 3 jaar, oor 3 jaar gelede, was daar een klein sienkie wat nie in die school kon kom en wat een klein dwergie was. Maar Goedert Park het vir hom gehelp en nou is hy tenminste in Goedert Park school en hy is nou in graad 2. Al wat ek wil sê is, dit was al baie lekker, dit was die lekkerste 5 jaar nog ooit en ek hoop het gaan nog altyd so wees. Ek wil net dankie sê vir al die onderwijsers wat al my gehelp het as ek baie keer gesukkel het. Dink dat ek afdag gehad het en het hulle my altyd gehelp. Ek wil net sê dankie, Goedert Park is die beste en ek sal altyd trotse parkie bly. Het is lekker om by jou juffrou te leer en muziek is baie lekker, koor nog meer. Maar een ding wat ek van school is my juffrou is die beste ooit. Ek wil net sê, ons God is so groot, so sterk en so machtig. Hy gee ons die kracht vir die dag, die weke en die jare. Ek wil net sê dankie my God vir elke leerling wat kan leer, vir die goeie vriende, vir die ouwers, vir die maas en paas. En ek wil net vir my ouma ook sê dat ek lief vir haar is. Ek wil net sê, ek hoop dat die Heere ons allemaal sien wat in Goedert Park is en ek wil allemaal net sien, ek wil net die Heere moet ons allemaal lei in die rechte paai. Dit is my verjaarsdag vandag en ek sewe. Ek is lief vir my juffrou, want sy is mooi en sy het mooi blonde haare. Dankie dat mama so baie vir my gedoen het en dankie dat mama my na my kyk en dankie vir alles. Welkom by Tiende Zone! Ek dink dis ook miskien die goeie geleentheid om ons ouer gemeenskap te bedank vir hulle groot rol wat hulle speel. Ons het baie mooie ouer samenwerking en ondersteuning van die ouers. So to all the parents as well, we would like to thank you because without you as a partner we can't function properly in the school. Ook aan die personeel, baie dankie vir julle harde werk. Elke dag, baie mooi getrou by die school en elke ou die mere sê deel baie, baie na ure. Ons wil vir julle sê baie dankie. Ons wil ook dank rig aan ons beheerlichaam, schoolbeheerlichaam, wat ook baie ure werk insit by die school om te help met die beheer van die school. En dan miskien een speciale woord van dankie aan ons ondersteunersklub. Ondersteunersklub wat bestaan uit ouers en personeel wat hoofsakelik verantwoordelik is om te help met die insameling van fondse, want sonder fondse in die aard van die saak kan ons ook nie veel bereik in die skool nie. Ons skoolfonds is baie laag, by die stadium is het maar R520 per maand, oor 10 maande, en ons moet maar die skoolfonds aanvul met fondsinsameling, so baie dankie dan ook aan die ondersteunersklub vir hulle groot aandeel daarin.